Blauw en pink rok van Doring Rosie, die slapende skoonheid. Eendag was daar een koning en een koningin. Hul dogtertjie se lewe het in lente begin. Om dit te vier het hul een partijtje gehou en amper allemaal was genooi. Die viekies was vir die baba so lief, hulle het elkeen een geskenk gebring met een brief. In elke brief staan die mooiste diepdinge. Dit was hul wense vir haar in die sinne. Die blauw viekie lees haar brief dat allemaal kan hoor. En soos sy lees, word haar woorde getoer. Vir jou wens ek die reg van kind wees. Sonder kommer is groot word 'n fees. Wees laf, dans, spring en borrel. Vra, vra, word vuil, nat en gorrel. Skielik barst die persvietjie daarin en raas met die koning en die koningin. Hoe kan jyl my nie nooi na die fees? As kies persvietjie, sê hy in vrees. Die persvietjie was baie kwaai en sê toe hierdie met 'n lawaai. Vir jou wens ek die eer om te leer, by my, want ek weet toch net soveel meer. Vir jou gee ek, o liewe prinses, op jou 12de verjaarsdag een spinwiel les. Die jare gaan verby en die prinses Baba word groot. Haar bynaam is Doring Rosie. Doring Rosie kuier by die blauw en pink viekies op haar verjaarsdag. Sy het altyd daar so lekker gespeel en gelag. Sy speel wegkruipertjie buite die viekie se huis, saam met die uil, die eend en die muis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Is julle reg? Hier kom ek! Waar kruip die uil weg? Hoehoe! Is hy op die grond? Nee. Is hy op die dak? Nee. Die uil is bo op die dak in die boom. Hoehoe! Haha, uil, ek het jou gekry, sê sy. Waar kruip die eend weg? Kwak, kwak! Is sy agter die boom? Nee. Is sy agter die uil? Nee. Die eend is agter die klip. Kwak, kwak. Haha, eend, ek het jou gekry, sê sy. Maar waar is die muis? Die muis is in die viekie se huis. Hy kruip weg in Doring Rosie se verjaarsdagkoek. Njam, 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 sy gaan hom toch nie daar soek. Die blauw viekie sê, kyk, ek is amper klaar met die rok. Hey, dit moet pink wees, sê die pink een met 'n skok. Is nie, blauw is die mooiste kleur. En toe klop Doring Rosie aan die deur. Ons moet kasteel toe gaan vir my les by die persvee. Dis reg. Dan sal ons na die tyd jou geskenk vir jou gee. Prinses Doring Rosie is by die kasteel. Die persvee was lief om stories te spin. Kom sit hier, Doring Rosie, laat ons begin. Soos die wiel draai, word Doring Rosie vaak. Die spinwiel se leuns maak haar toe aan die slaap. O nee, Doring Rosie se oogies bly toe. Hul neem haar na haar slaapkamer toe. Vir dae en nagte het sy nie gespeel of gelag. Die pink viekie raak toe moeg om te wag. Sy gaan sit hartseer langs Doring Rosie op haar bed en lees vir haar die brief wat sy vir haar geskryf het. Vir jou wens ek wat jy verdien. Die vermoë om ware liefde te sien. Daar waar jy thuis voel en jouself kan wees. Leef voluit, spontaan en sonder vrees.
slapende skoonheid se oë wapper oop. Sy glimlag vir Fietjie staan dadelijk op en loop. Hier is jou geskenk, ons het dit vir jou gemaak. Doring Rosie trek toe dadelijk die mooie rokkie aan. Soos wat sy dans, word hy pink en dan blauw. Sy draai en swaai soos sy die punt op vashou. En van daai dag af het sy altyd onthou, sy verdien om ware liefde te sien. Die einde. Onthou asseblief om die subscribe knoppie te druk. Tata!